Kom ons kyk 'n bietjie weer na C majeur se toonleer. C majeur beteken net die note gaan wees C, D, E, F, G, A, B, C. Daar's nie kruise of molle betrokke nie. Die betrokke toonleer het ek al in 'n video behandel. Ek wys net weer op die 3de fret heel bo is mos 'n G noot. Nou wat is onder 'n G? Onder 'n G sitte C. So ons begin die toonleer op C met 'n tweede vinger. Ek gaan eers net die toonleer speel en wat ons dan eintlik wil probeer bereik is om nog 'n toonleer aan die ene vas te bind. Dieselfde toonleer. Dit wil sê 2 C majeur toonleere. Daar is die eerste een. Tweede een gaan so. So hy loop van laag na hoog die klank. Maar dit is stokkerig wat ons nou gedoen het. Mens wil dit nou bind en meer aan mekaar speel. Nou kyk baie mooi. Ons begin met die tweede vinger. Tweede vinger. Vierde vinger. Eerste vinger. Tweede. Vierde. Eerste. Derde. En nou moet jy mooi kyk. Die derde lê op die vierde fret. Op die derde snaar. Jy gaan nou na die eerste vinger toe, na die vyfde fret toe. So die beweging wat gaan plaasvind om daai binding te maak na die tweede toonleer, gaan van die derde vinger na die eerste vinger toe. Dis bietjie moeilik, glo my. Kyk weer stadig. Hy sal dus nou meer vloei van die een toonleer na die volgende toonleer van dieselfde toonaard. Dis groot woorde. Een toonleer bly belangrik, want hy maak die nek vir jou oop op die ou einde. Jy gaan naderhand weet waar sit al die C's op die nek, al die D's, al die E's, al die F's ensovoorts.